In die ruwe hooglande van Papua, Indonesië, waar steilberge en digte oerwouddorpies skei, is daar geen snelweë nie, geen maklike begaanbare paaie nie. Maar vir baie jare lank het Gary Roberts daardie onmoontlike afstande met vlerke van geloof oorbrug. Gary was 'n Sewende Dag Adventiste sendingvlieënier. Vanuit sy kajuit het hy meer as net vrag gebring. Hy het hoop, genesing en die evangelie na van die mense in die afgeleë plekke op aarde gebring. Soms kan jy uitkyk en net een of twee klein hutte in die middel van die oerwoud sien, niks anders rondom nie. En dan dink ek dikwels, Here, hoe gaan ons daardie mense bereik? Hy het die siekes per helikopter na hospitale vervoer. Hy het Bybels, kos, medisyne en bemoediging afgelewer. Vandag het ons die unieke voorreg gehad om vir die eerste keer Bybels in die inheemse taal na daardie mense te neem. Vir die mense wat hy gedien het, het die geluid van Gary se klein vliegtuigie bokant hulle koppe beteken dat hulp op pad was. Dis 'n geweldige opoffering, maar ook 'n geweldige seën om in daardie gebiede te kan werk en die transformasie van werklik 'n hele dorpie te sien. Dis nie net een persoon nie, maar die hele dorpie wat verander het as gevolg van die pogings. Gary het eenvoudig gevolg waar God gelei het, selfs toe die weer onstuimig was of die aanloopbane erg skuins teen die berghange was. In 2024 het Gary se sending tot 'n einde gekom, nadat hy met 'n onopereerbare breingewas gediagnoseer is, is hy oorlede en het 'n lewe agtergelaat wat toegewy was aan God en diens teenoor ander. Maar in Papua bly sy nalatenskap styg. Dorpenaars onthou steeds die vlieënier wat altyd gekom het, hoe hy voor elke vlug eers stil geraak het om te bid. Medesendelinge onthou sy kalm, nederige gees en onwrikbare toewyding aan die sending. Gary is in 'n sendinggesin gebore, grootgemaak met stories van geloof en opoffering. En hy het gekies om daardie nalatenskap in sy eie lewe voor te sit. Hy het met moed geleef. Hy het met 'n doel gevlieg. En hy het die mense wat hy gedien het, liefgehad. Gary se sending het nie net oor vlieg gegaan nie. Dit het daaroor gegaan om mense met liefde van Jesus te bereik. U ondersteuning van sending maak hierdie werk moontlik. Alhoewel die lig nou stiller is, rimpel die nalatenskap van sy diens steeds deur die lewens wat vir altyd verander is. En die werk gaan voort. Gary se broer het ingespring om sy rol voor te sit en ander Adventiste sendingvlieëniers vlieg steeds oor Papua en bring hulp. Hulle bring hoop en die evangelie aan diegene in nood. As gevolg van u ondersteuning van wêreldsending, eindig stories soos Gary se nie. Hulle vlieg op nuwe maniere. Dankie dat u Adventiste sending ondersteun.